Maar my tema vir oggend is staan op. Staan op. Nou as jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Johannes 11 vanaf vers 25. Net daai een versie. Johannes 11 vers 25 en dit gaan oor Lazarus wat gesterf het en toe Jesus daarso ook betrokke was. Hy sê daarso, Jesus het vir haar gesê, Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf. Is dit nie mooi nie, Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf. Nou ons vier vandag die opstanding. Nou as ons net vandag, soos by Vrydag die kruisiging story gehad het, sal dit nie veel beteken het nie, want daar is soveel mense wat ook sterf vir spesifieke doel, om een punt te bewys of iets te bereik. So as Jesus net gesterf het, sal hy net soos die ander massas so iets ook gewees het. Maar, Jesus het opgestaan. En omdat hy opgestaan het, het ons vanmôre 'n story om te vertel en 'n story om te leef. Want Jesus het nie net 'n paar duisend jaar terug fisies opgestaan nie, maar hy moet ook, soos vir jy wat vanoggend hier sit, in jou hart ook opgestaan het, sodat hy dan een werklikheid in jou lewe word. Want jy weet, hierdie ding het by my baie oopgegaan die afgelope tyd, dat ons soveel stilstaan by die stories Jesus, die Jesus van die Bybel, maar ons het nog nooit uitgekom by die Jesus wat opgestaan het nie. Ons ken hom as die story Jesus van die Bybel, maar hy moet werklik waar die Jesus word wat opgestaan het in ons harte, so dat die stories een werklikheid in ons levens kan word. Nou, ek wil gaan vir jou story vertel. In my jonge dae, het ek een chopper bike gehad, nou, ek weet nou nie wat die mooie Afrikaans, jy kan nie chopper bike onthou. Dit was die bikes met die klein wieliekie en die groot wiel. Nou, dit was my fiets, saai. Hy het nog hy ratte tussenin gehad, hy so rooie hendel, drie ratte, kan ek onthou. Nou daar fiets het ek gery, nou daar waar ons geblei het, was die laerskool gewees, en langs die laerskool Miska het dit ook al beleef, ons het kar gestoot als om ons, nee, toe ek al geblei het. Maar in geval, is dit lekker af, toe ek later jaar dag het met my kar het ek om gevree en dan sit ek om aan die brand also. Maar die tyd het ek om met fiets gery. Maar op die sypaadjie waar die pad afgaan, het die oukies so lekker ramp gebou met die sand. Nou, dan het ek, jy weet, val as daar nou een paar girls was van die maaikies en so aan, jy weet daar, dan het jy nou beter gery en meer. So, ek het baie keer daar afgegaan en oor die ramp en gespring en alles was perfect. Maar nou baie dag, maar daar wat so paar oor was wat gekyk het, het ek my fiets gery, ek het hom in die regte rad gesit, ek het hom getrap, ek het gejump, die jump was reg, die trek was reg, maar toe ek by neersit van die fiets kom, toe wil hy nie meer so neerlik in hier sitte. Ja, nou soos jylle nou weet, koop ek goed grond daar so met tone wat af is, en knie wat nerf af is. Maar die hele ding daar is, omdat daar soveel oor is, is, jy val jou stikkend, die bloed loop, die traan is het vlak in die oor, want jy was nog nie baie oud nie. Maar omdat daar oor is, staan jy op. As jy die oorwinnaar, yes, ek het het gemaak. Is dit nie so nie?
Maar vanmorgen is hier ook baie mense wat ergens in hulle lewe geestelik stikkend of emotioneel stikkend of selfs dood is, wat in oorwinning moet kan opstaan. Sê, yes, ek het gemaak. Wat het vir oomblik het het gelyk, asof Jesus een stikkendheid in sy lewe ervaar het aan die kruis. Maar toe hy opgestaan het, was het een oomblik van triomf, van oorwinning, van yes, niks kan my oorwin nie. En ons sien in die geselligste geval waar Jesus na sy vriend Lazarus toe, hy hoor dat Lazarus is siek. En hy gaan soon toe. Maar die Bybel vertel vir ons 'n ander story, hy het al 'n bietjie getalm. Want hy was met 'n doel soon toe, maar toe hy uiteindelik aankom, het Lazarus al gesterf en Martha het hom so half ontmoet so op pad. En sy sê vir hom, Jesus, ek glo in jou, maar as jy net betyds was, dan sou my broer geleef het. As jy maar net dit gemaak het, en eintlik as hy maar geweet het, Jesus het as spis getalm. Maar Jesus antwoord vir hom, en hy sê vir hom, wie in my glo, ek is die opstanding en die lewe. Al sterf jy, sal jy lewe. Om werklik te leef, moet ons saam met Jesus opstaan. Sonder sy opstanding in my lewe, is my lewe net 'n skynlewe, 'n doellose lewe. Ek wil amper sê, deesdae is hier so baie films wat gemaak word oor zombies. Het julle nou van die zombies of voorprente? Ek kyk nou nie eintlik daai prente nie. Dis nou nie my kind nie. Maar as jy nou weet wat 'n zombie is, 'n zombie is 'n dooie lewendige. Nou, ons het nou daar by jou huis die Bybel daaroor gepraat. Dis iemand wat eintlik dood is, maar wat handel soos 'n lewendige. Nou ek wil amper sê, as jy sonder Jesus se opstanding leef, is jy soos 'n zombie. Jy leef, maar daar is nie lewe nie. Maar sonder Jesus se opstanding in ons lewens, kan ons werklik waar, het ons werklik net die lewe gesmaak en ervaar in ons lewens nie. En opstanding, wat hierdie stuk in Johannes 11 vir ons vertel, is dat opstanding en lewe gaan saam. Sonder die opstanding is daar nie lewe nie. Die oorwinning lê in die opstanding. Toen ek opgestaan het, nou ek geval het, en ek staan op, yes, al het ek bloei my knie, al is my kniekop, my toonkoppe af, maar ek staan op, want ek het dit gemaak, ek is aan my dood nie. So die opstanding verteenwoordig lewe en oorwinning. Maar dit is nie vir een dag nie. Baie van ons leef vir die een dag, want ons dink met ons laaste vyand wat oorwin moet word vir ons is die dood. En ons dink as ons nou dood gaan, ons gaan in die ewige lewe en dan het ons oorwin. Nee, die opstandingslewe is al reeds in my. Ek is al reeds nou vandag in oorwinning. Want lewe is nou al reeds hier in my. Paulus kom en hy sê dieselfde gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, woon in julle. So ons
kan nou al, ons het nou al die lewe, ons leef nou al in die oefening. Ons is nou al, word ons geestelijk opgewek om te leef. Nie vir eendag, wanneer ek sterf nie, maar nou al. Ek is lewendig in Christus. Maar nou wil ek een paar praktische goed noem. Waar God kom, het ons nou gesien, hy maak ons geest lewendig. Ons kan nie onszelf geest lewendig maak nie. Hy skep lewe in ons. Maar daar is een paar goeikies waar ons moet kan opstaan. En dis waar ek vanoggend net met jou wil gesels. Efesiërs 5 vers 14 sê, immers, alles wat sigbaar word, is lig. Daarom word gesê, word wakker jy wat slaap en staan op uit die dood en Christus sal sy lig oor jou laat skyn. Staan op, jy wat slaap. En hy praat van al hierdie sondes en al hierdie goed wat ons al die slaap maak en ons te neergedruk maak. Hy sê, staan op. En die eerste ding waar ons moet opstaan oor is, wie is ek? Jy weet, op baie keer is daar soveel leenstories wat ons glo van wat mense oor ons vertel. Jy weet, van ons onderwijsers, van ons familie, van ons vriende, jy weet, jy is een slechte mens en jy sal dit nie maak in die lewe nie en hulle beperk jou. En baie keer is daar ook baie keer negatieve goed wat ons op onszelf dink, wat ons self in glad glo. Ach, ek sal dit nie kan maak nie, want ek is nie so goed soos daai ou nie of daai en maak jy saak hoe jy ouderdom nie. Die goed speel een baie, baie belangrike rol, want ons kan nie uitkom met God wil hê ons moet doen, omdat as ons hierdie goed van glo. En net so was daar ou in die Bybel gewees, wat hy self geglo het. In Rigters 6, Gideon. Gideon is besig. Hy dink hy is net nie goed genoeg nie. Hy is nie hy kan nie oorlog voer nie, hy kan niks doen nie. So hy is nou besig daar, want die vijand is besig om die ons aan te val. En die Bybel sê, as jy kan gelees, Rigters 6, steek hy toe kos weg in een put. Nou, kan jy die prentjie, hy is hy besig, dat die ons kom, besig om jou kosies, maar jy kyk eens een bykie rond, en dan, jy weet, so, en ewe skielik, toe verskyn daar engel aan hom, ek dink hy het sy kos weggeskrik. Want imagine jou, hy verwag een vijand, en ewe skielik verskyn engel aan hom, en die engel sê vir hom, dapper held, wie ek, jy is by die verkeerde adres, hulle bly aan die ander kant. Nee, sê ek nie. Die engel sê vir hom, ek sê vir jou, jy is een dapper held. En weet julle wat was die uiteinde van die story? Gideon het opgestaan en hy het die oorwinning behaal. Maar hy het opgestaan en gegaan. En dit is baie keer wat ons moet doen. Ons moet weet die kracht wat God vir ons gegee het en in ons geplaas het, dat ons in oorwinning kan leef en opstaan. En dat ons hoef nie te glo wat mense in die wêreld van ons vertel nie, maar wat God van ons sê is meer belangrik en daarom kan ek opstaan en doen wat God vir my sê te doen. So ek moet nie toelaat dat al die negatieve goed my lam lê nie. En dat is so'n mooie woord wat die Afrikaners gebruik. My lam lê. Ons is baie keer so lam gelê. Maar ons moet opstaan, want daar is so'n opwekkingskrag wat God in my en jou gesit het om op te kan staan. En dan die tweede punt is, ons moet glo God se wonders in ons lewens. In sy opstaaningskrag is daar wonder, want dit was een wonderwerk dat Jesus Christus uit die dood het opgestaan het, en Paulus sê, daai selfe wonderkrag woon in jou en in my. En ek wil vir jou story vertel van in Lukas 6, waar Jesus in die tempel was, ons het laatst week gepraat, ach, het is vrijdag, voel soos laatst week, het was gepraat hoe Jesus wat in die tempel was. Maar hier was Jesus in die tempel, op die Sabbat, hoe mooi,
En daar was een man, sê die Bijbel, met een verdorde hand, hij was gestremd geweest, soos ek. Hij was een beetje erger geweest. En die Fariseërs en hierdie ouens hou vir Jesus dop. Hoor nou mooi. Hulle hou vir Jesus dop, want dis die Sabbat. Hy mag nie genees op die Sabbat nie, want dan werk hy. Kyk hoe erg is hierdie mense oor die wet. Dat is, dat die wet jou kan weghou van baie goed. Kan jou bind. Traditie kan jou bind. En Jesus sê, en hy sien die man, Jesus sien die man, en hy sê vir die man, kom hier en kom staan hier tussen ons. En die Bijbel sê, en die man het opgestaan en gegaan. Baie keer moet ons op een plek kom, waar ons moet begin opstaan, zodat Godse wonder in ons levens kan gebeur. Maar baie keer maak ons, laat ons toe dat die goed soos wette en mense ons vag weghou van Godse wonder in ons levens, maar ons moet opstaan en God glo vir wat hy vir ons sê. Ons moet sy woord in ons levens glo en opstaan. Dan sal selfs die wet het nie kan teenhou nie. En die Bijbel sê, en die man was genees op die Sabbat. Want God is nie gekoppel aan menselike wette en nie goed nie. So soek jou wonder in die opstanding. En dan die derde punt, wat ek wil vir jou noem, oor waar jy moet opstaan, is op pad. Jy weet, juist in die tyd waarin ons leef, is ons geneig om rond te hardloop. Jy weet, ons raak so besig, en dan vraag jy vir die persoon, wat doen jy? Nee, ek is besig. Is jy besig? Nou, maar waarmee is jy besig? Hulle kan, dan kan jy nie antwoord, nee, ek is net besig. Is dit nie so nie? Want ons hardloop so, ons is so gewoond om te hardloop, en baie keer hardloop ons so doelloos, en nou het nie, ons nie een plan in die leven nie, maar as gevolg van die gejaagdheid, van die wereld, en wat die wereld van ons verwag, hardloop ons net, hardloop, ons hardloopers, en so gaan ons aan die lewe, en dan kom ons op een plek, en dan verstaan ons nie, hoekom ons so moeg is nie, hoekom ons so uitgeput is nie, hoekom ons so tam voel nie, want ons hardloop. Wat doen ons? Ons hardloop. Ons is besig. En so daar so in die Bijbel, het dit ook so iets gebeur, in 1 Samuel 9, kan jy daar gaan lees, waar Samuel vir Saul gesalf het as die koning, en hy mom, nou moet een bykie, touwys maak hoe om koning te wees. Hy moet hom een bykie aflig. So is hulle op pad, sê die Bijbel. Want hy is besig, hy moet ons nou dinge doen, hy is die koning. En Samuel sê vir hom, Saul, staan stil. Stuur my ander ouens vooruit, stuur van jou mense vooruit. Verstaan jy stil, sodat jy die woord van God kan hoor. Partykeer moet ons op 'n plek kom, dat ons net moet stilstaan om God se woord in ons lewens te hoor, want ons is baie keer so geneig om so te hardloop en te besig te wees, en al wat ons moet doen is net te staan en op te staan en te staan in Christus. Paulus kom in Efesië sê, hy sê met die wapenrusting, hy sê al wat ons moet doen, ons moet net staan te bly, want Christus het klaar die oorwinning behaal. So ons moet op ons hond hardloop, met baie keer in ons hond hardloop, hoor ons nie Godse woord wat hy met ons wil spreek nie. En dat ons net moet kom en stilstaan en hoor wat God vir my op hierdie Sondag, op opstandingssondag, vir my wil sê. Dat daar oorwinning vir my lewe is. Dat daar 'n doel en 'n plan vir my lewe is. Jesus het eerste opgestaan, en daarom kan ek ook opstaan. Dit is waarom het die hele opstanding story gaan. Dit is hoekom ons een story en een lewe het, wat anderste is, as ander godsdienste. Want weet julle, ander ouens
het godsdienste, hoor mooi, maar ons het een levende verhouding met Jesus Christus, omdat hy leef en opgestaan het. Dit maak het heel anders. Heere, vanmorgen kom ons en die nooi ons uit om op te staan met die kracht van Jesus wat om vir Jesus uit die doodheid opgewek het. Heere, wil ek bid vir hulle wat vanmorgen voor u staan en daai stap vat om op te staan. Heere, dat het met hulle gepraat en het die woord wat vanoggend uitgegaan het en wat ook al hulle getuif het, Heere, bid ek jy dat dit wat hulle voor opstaan, een werkelijkheid in hulle leven sal word in die ochtend. En ek wil bid vanoggend, Heere, dat ons levens getransformeer sal word, dat ons die leven sal ervaar, omdat Jesus Christus opgestaan het. En ek dank jy daarvoor. Amen.